Hy welkom by hierdie roudiens. Tannie Esther, Welien, Gawie, vir julle wat ek nou ken, en Louis en Philip, ook vir julle, die res van die familie, vriende, mag julle in hierdie paar oomblikke wat ons hier saam is, ervaar, hoe dat die Here deur sy gees en deur sy woord, vir julle alles kom gee wat julle in hierdie tyd nodig het. Kom ons begin deur saam te bid. Hemelse Vader, selfs in tye soos hierdie, kom die lof en die eer en die heerlikheid U steeds toe. Dankie dat ons vrye toegang tot U het. Dankie dat ons na U toe kan kom vanoggend en vir U kan kom vra om te kom gee wat U weet nodig is. Here, ons bid dat U ook vir hierdie familie, elkeen van hulle, U ken hulle, U weet wat in hulle harte leef, deur die verkondiging van U woord, dit sal kom gee wat hulle nodig het om hier uit te stap en om die wêreld weer in die oë te kyk. Dankie vir U woord in 'n taal wat ons verstaan. En ons bid, Here, dat ons U troos sal ervaar. In Jesus se naam. Amen. Kan ek net hoor, hierdie ding se batterytjie kan hy dalk pap wees. Vriende, kom ons maak die pragtige begrafnisbriefie voor ons oop. Ek wil dit graag saam met julle lees. Daar is 'n brief wat geskryf is deur die familie. Kom ons lees dit saam. Pa, vandag is 'n moeilike dag. Ons is hier om saam afskeid te neem van pa, alles het so vinnig gebeur. Ons harte is seer, maar ons is dankbaar vir elke herinnering saam met pa. Ons was almal so bevoorreg om soveel mooi saam pa te kon beleef. Pa was net liefde. Ons het baie liefde van pa ontvang. Daar was nooit 'n tekort aan soene en drukke, hande vashou, of 'n lief vir jou my kind nie. Pa het seker gemaak ons almal weet hoe lief pa ons het. Saam pa kon ons heeldag op Lettiesberg rondry en die mooi van die natuur beleef. Ons is keer op keer bederf met die mooiste veldblomme wat pa vir ons gepluk het. Saans kon ons vir ure om die bosveldvuur sit, waar knoppies doring en rooibosstompe die lekkerste kole gemaak het. Pa was so lief daarvoor. Daar het ons gesit en met pa gesels en na pa se stories geluister tot ou nag. Ons is dankbaar vir alles wat ons by pa kon leer. Ons sal pa se koddige wipstappie onthou, met arms wat langs die sye rondswaai terwyl pa speel, een van die kleinkinders rondjaag of reesies hou. Elkeen van pa se 8 kleinkinders het iets van hulle oupa Gawie gekry en daarvoor is ons dankbaar. Ons kan elke dag vir oupa en hulle sien. Dankie dat pa vir ma so lief gehad het. Dankie vir 48 mooi jare. Dankie vir die mooi voorbeeld wat pa en ma vir ons kinders en kleinkinders gestel het.
waar ons verlang, en ons harte is seer, maar ons is rustig en weet, God is in beheer. Dankie Pa, dankie vir alles. Rustig, ons liefste Pa Gawie, ons is baie lieve Pa. En dan het julle die name daaronder. Geliefdes, kom ons sing een lied saam, voordat ons saam lees uit die Bybel. Ons gaan lied 190 saam sing, al drie die verse daarvan, lied 190. Ek lees vir ons saam uit Matteus 11. Matteus 11 vanaf vers 25. In daardie tyd het Jesus gesê, Ek loof u, Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg en dit aan kindertjies bekend gemaak het. Ja, Vader, want so het u dit goed gevind. Alles is deur my Vader aan my toevertrou. En niemand ken die Seun nie behalwe die Vader en niemand ken die Vader nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom bekend wil maak. Kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is. En ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, omdat ek sagmoedig en nederig van hart is. En julle sal rus vind vir julle gemoed, want my juk is draaglik en my las is lig. Ons lees net daardie verse saam. Geliefdes, ek het nie vir hom Gawie goed geken nie. Maar as ek kyk na die opmerkings wat van sy kinders gemaak het op die sosiale media, en wanneer ek hierdie pragtige begrafnisbrief lees, dan kan ek agterkom dat hy baie geliefd was. Ek dink iewers het ek 'n foto gesien waar hy langs die viswater sit saam met een van sy kleindogters. Pragtige foto wat so baie sê.
En omdat hy so geliefd was, sal sy plek ook nie net leeg wees nie, maar daar die leegheid sal gevoel word. En hy sal gemis word. En julle sal na hom verlang. Wat hierdie 'n tyd van groot hartseer maak. 'N tyd waar julle sal ondervind dat julle gemoed wiplankering, op en af. Die een oomblik sal dit goed gaan, en die ander oomblik sal die hartseer en verlange julle weer bekruip en dreig om julle onder te kry. Daar is 'n verband tussen julle hartseer en die tyd waarin ons leef. Ons lewe in 'n hartseer tyd. Ons lewe in 'n tyd wat onstuimig is. 'N tyd vol angs. 'N tyd waarin ons gemoed ook maar beplankery op en af. 'N tyd waarin ons lewe werklik nie seker is nie. As gevolg van 'n pandemie wat nou al in sy tweede jaar is. Oor 'n week van nou af kan dinge anders lyk. Is 'n tyd wat sy merk ook op julle gemaak het. En julle ervaar dit vandag. Toe ek die siekte onderlede gehad het, het my ma my een aand gebel. En ek kon hoor hoe dat sy vir my pa gesê het, praat jy ook met hom? En ek het gehoor hoe hy haar geantwoord het, ek is bang ek huil. Hoekom? Want in ons eie familie het ons ervaar wat hierdie siekte kan doen. Dis 'n ding waarmee ons letterlik elke dag saamleef. Ja, ons is dankbaar dat die meerderheid mense herstel. Maar daar is die uitsondering. En dis oor die uitsondering wat ons vanoggend hier is. Om Gawie het nie weer gesond geword nie. En die vraag wat ons onsself nou moet afvra is, hoe hanteer 'n mens dit? Hoe hanteer mens die dood van 'n geliefde in 'n tyd soos hierdie? Hoe tel 'n mens jou kop op en gaan jy aan? Hoe gaan jy vorentoe? Terwyl hier iewers in jou agterkop daar 'n stemmetjie is wat sê, dit kan weer gebeur. Die dinge is nog nie verby nie. Word, kry ons in hierdie verse wat ons saam gelees het. Nou, hierdie gedeelte wat sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, is 'n gedeelte wat baie bekend is. Julle almal ken dit. Toe Liesel en ek sondagoggend deur die Vrystaatse platteland ry, luister ons na die oggendgodsdiens en die prediker het vinnig net verwys na hierdie vers en ek onthou het ek vir Liesel gesê, ons moet dieper gaan kyk na hierdie vers, ons moet gaan seker maak wat beteken dit om na Jesus te kom. Hoe kom 'n mens na Jesus en waarom moet ons na hom toe kom? En ek wil julle aandag vra vir hierdie twee vrae. Ek wil vra dat julle vanoggend saam met my sal luister na wat hierdie gedeelte sê, sodat ons kan uitkom by die troos wat saam met hierdie gedeelte gaan. So kom ons kyk na wat die Here Jesus hier sê. Om Jesus se woorde te verstaan in vers 28, kom na my toe, moet ons eers gaan kyk na vers 25 en dit wat daarop volg. Die Here Jesus begin deur te sê, in daardie tyd, en nou die wonderlike is, dat ons daardie woorde ook kan verstaan en kan vertaal met in hierdie tyd. Want ook in hierdie tyd waarin ons onsself nou bevind, broers en susters, kom praat die Here Jesus met ons. Hierdie woorde is ook vir julle, vir vandag. Vir julle wat treur oor die dood van 'n geliefde, vir elkeen van ons wat dalk moedeloos geraak het, oor die tyd waarin ons leef.
So kom ons gaan kyk mooi na wat hier staan. Vers 25 en vers 26 is 'n baie kort gebed van die Here Jesus. Dit is 'n gebed wat begin soos 'n goeie gebed behoort te begin met lofprysing. Jesus sê, ek loof u. Maar dan is daar twee dinge wat hy daarna sê wat geweldig belangrik is. En ek hoop werklik julle gaan dit onthou. Kom ek lees net weer die begin van sy gebed. Ek loof u, hoor mooi, Vader, dis die een. Here van hemel en aarde, dis die tweede een. Ek loof u Vader, een, Here van hemel en aarde, tweede een. Hier Jesus het God aangespreek op 'n baie intieme manier, het hom Vader genoem. Dit was vreemd. In daardie tyd het 'n enkeling dit nie sommer gedoen nie. Julle sal onthou dat die Here Jesus ons geleer het om God so aan te spreek in daardie baie bekende gebed, ons Vader wat in die hemel is. Net om jou 'n idee te gee hoe vreemd dit was, in die Ou Testament wat die dikker testament is, word net 14 keer na God verwys as Vader. Net 14 keer. Matteus kom en hy doen dit 40 keer. Johannes kom doen dit 108 keer. Jesus kom doen dit 170 keer. Wanneer ons die Nuwe Testament begin lees, gaan daar 'n nuwe wêreld oop. En ons kom agter dat hierdie God van die Ou Testament nie net God is nie, maar hy kan ook Vader wees. Hou dit vas. Ons gaan terugkom daarna. Hierdie God van die Ou Testament kan ook Vader wees. Maar dan gaan Jesus verder en dan noem hy hierdie Vader Here van hemel en aarde. Wanneer die Here Jesus in die Bybel van God praat as die God van die hemel, dan word ons daardeur herinner dat hierdie Vader is nie gebind aan die reëls van hierdie wêreld nie. Die reëls van hierdie wêreld beheer God nie. God beheer die reëls van hierdie wêreld. Alles is in sy hand. Wat hier gebeur, gebeur omdat God dit toelaat. Hierdie Vader beheer die dinge hieronder. En wanneer Jesus sê dat hy ook die Here van die aarde is, dan sê Jesus, maar hierdie Vader is ook hier. Hierdie Vader wat in beheer van alles is, is hier op aarde. So hier is die twee groot waarhede wat ons moet aan vashou. God is in die hemel, hy is in beheer van alles, maar God is ook hier op aarde. As Vader vir sy kinders. En nou bring dit ons by die baie belangrike vraag. Hoe word ek 'n kind van hierdie Vader? Hoe word ek 'n kind van hierdie God wat in beheer is van alles en wat ook hier op aarde is? Anders gevra, hoe word God my Vader? Jesus gee die antwoord. Hy gee die antwoord deur in die eerste plek te sê hoe dit nie gebeur nie. En wat Jesus hier sê, kan ons vergelyk met die gelykenis van die fariseer en die tollenaar. Want die eerste ding wat Jesus sê is, dit gebeur nie deur na God te gaan en te sê, Here, hier's ek, kyk hoe wonderlik is ek, ek verdien om die kind te wees. Jesus sê, hierdie waarheid, met ander woorde, die weg na die Vader, is verberg vir hulle wat geleerd is. Met ander woorde, hulle wat staat maak op hulle self. Hulle wat dink dat hulle het wat het vat om kind van God te word, Jesus sê, jy sal nooit kind van God word nie. Hulle wat soos die fariseer sê, ek is baie bly, ek is nie soos die ander nie. Ek is daarom goed genoeg, God kan my nie miskyk nie. Jesus sê, God het besluit om juis vir jou mis te kyk. Maar dan is daar die ander kant, die kindertjies. Word soos 'n kind, word soos 'n tollenaar. En julle wat klein kindertjies het, sal weet hoe dit is.
As Sissa daar na die rak toe hardloop waar op die koekies lê, wat doen sy? Sy steek haar handjies uit en begin op en af spring. Mama, papa, tel my op. Ek kan nie daarby kom nie, maar jy kan my optel. Ek is 'n kind van die Vader. Dis is 'n kind my hande uit te steek en te sê, Here, ek het niks. Maar ek is oop daarvoor dat U my sal optel. Ek is oop daarvoor dat U my sal vat, Here Jesus, na die Vader. En dis die weg wat God gekies het, sê vers 26. Die weg waar ek erken dat ek niks het nie. Ek kan maar net kom staan en ek kan maar net my arms oopmaak en ek kan maar net sê, Here, kom sit U in my arms wat ek nodig het. Ek het dit in myself nie. En dan kom sê vers 27, dat het die Heer Jesus is, wat ons optel en vir die Vader gee. Hy sê dit bietjie moeilik, daar staan, niemand ken die Vader nie behalwe die Seun, of niemand ken die Seun nie behalwe die Vader, en niemand ken die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Al wat daar die vers sê is, as jy in die lewe hierna jou oë wil oopmaak, en God as Vader wil sien en nie as regter nie, dan moet jy hier op aarde in die Seun glo. Anders gesê, as jy die Vader wil ken, dan moet jy die Seun ken. Nou kom ons vra die vraag, hoekom sal ons die Vader wil ken? Hier is die antwoord. Want hy is in beheer van alles. Hy is ook in beheer van ons lewens. En hy gee ons wat ons nodig het in tye soos hierdie. Hy is al een wat vir ons kan gee wat ons nodig het in tye soos hierdie. So kom ek vra dan weer die vraag, wil jy die Vader ken? En hoekom wil jy die Vader ken? Ek sê weer, sodat ek kan lewe met die wete dat my lewe en die lewe van my geliefdes en die dinge wat daar buite gebeur in sy hande is. En ons sal net nou aan die einde sien hoekom dit belangrik is. Alles gebeur met 'n doel, ook hartseer en dood. En ek wil die Vader ken sodat ek aan iemand kan behoort wat vir my in hierdie lewe sal gee wat ek nodig het vir hierdie lewe. Ook in tye soos hierdie. En dan kom ons by die bekende uitnodiging. Hier is dit. Kom na my toe. Kom na my toe. Wie? Almal wat vermoeid en swaar belas is. Met ander woorde, Jesus sê vir mense soos vir jou en vir my. Kom na my toe. Hierdie woorde van Jesus en Matteus is Matteus se weergawe van Johannes se woorde van Jesus, waar hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader, behalwe deur my. Kom na my toe, sê Jesus. Onthou julle ons twee vrae hier in die begin? Hoe kom ek na Jesus? Deur maar net my arms oop te maak en te ontvang. Om hom te glo en hom te vertrou. Hoekom? Hoekom sal ek na Jesus wil kom? Want deur hom gaan ek na die Vader, wat my alles gee, wat ek nodig het. Bybel beskryf het as rus, vers 28. Jesus Christus sê, hy gee rus, maar eintlik is dit die Vader wat die rus gee, deur Jesus Christus. Vir wie gee hy dit? Vir mense wat vermoeid en swaar belas is. Julle kan gerus daai gedeelte by die huis gaan lees, en julle sal agterkom, daar staan nie wat is dit wat hierdie ouens vermoeid en swaar belas maak nie. Hoekom nie? Sodat ons dinge daar kan inskryf. Wat vermoei jou op hierdie oomblik? Watter las lê op jou skouers? Hartseer, verlange, vrees wat die toekoms betref?
Maak nie saak wat dit is nie. Jesus se uitnodiging aan jou is, kom na my toe. Kom na my toe, want ek sal jou rus gee. Maar verstaan mooi, die rus wat die Here Jesus gee, is nie ophou werk nie. Want al wat hy doen is, hy vervang net die juk. Hy vervang die ou model, wat swaar was, met 'n nuwe model, wat ligter is. Sy juk is om van hom te leer. Wat leer ons van Jesus? Ek wil hiermee begin afsluit. Kom ons gaan kyk eers na die onmiddellike konteks. Die ou juk, en julle moet nie dink aan 'n juk wat twee osse byvoorbeeld dra nie. Julle moet dink aan die enkel juk wat 'n mens dra. En kom ons veronderstel daar hang aan die twee kante van die juk emmers water. So een mens dra 'n juk. En die ou juk was die juk van die wet. Die wet wat gesê het dat as dit nagekom kan word 100%, dan sal ons gered word. En ons almal weet daardie juk is te swaar. Niemand van ons kan die wet 100% nakom nie. Galasiërs 5 vers 1 praat dan ook van die wet as die juk van slawerny. En dan kom die Here Jesus en hy leer ons hierdie wonderlike ding. Hy leer dat hy die wet nagekom het. So ons het nie meer nodig om die juk van die wet te dra nie. Jesus sê hy het dit nagekom, hy het voldoen aan alle geregtigheid, Matteus 3 vers 15. Die gevolg is dat ons as kinders van God aangeneem kan word, maar dit is nie al nie, en hierdie is baie belangrik, hy kom gee ons ook sy gees, sodat ons die wet kan doen, om dankie te sê vir die feit dat hy ons verlos het. Die ou Jode het die wet swaarder gaan maak met meer wette. En hulle was harde leermeesters. As jy die wet oortree, het hulle jou beboet en met jou geraas. Jesus sê, ek is sagmoedig en nederig van hart. As jy die wet oortree, veroordeel ek jou nie. Ek moedig jou aan om weer te probeer. Daarom is sy wet draaglik. Want God verwag van ons ook in ons hartseer tye om steeds 'n lewe van dankbaarheid te lei. En ons kan. Want deur sy gees help die Here ons. Maar, en hierdie is die tweede punt. Die juk wat op ons skouers is, is ook al die sorge van die lewe. Die juk op ons skouers is ook die hartseer wat jy nou ervaar. En hier kom gee die Vader aan ons 'n wonderlike versekering. Hy sal nie toelaat dat daardie juk vir ons te swaar word om te dra. Daar sal nie 'n druppel te veel in daardie emmers val sodat hulle vir ons te swaar word nie. En dit julle is ons troos in tye soos hierdie. Ons sal kan voortgaan met die lewe. Ons sal kan voortgaan om God te dien en te verheerlik, nie omdat ons uit ons eie in staat is daartoe. Maar omdat die Vader wat in die hemel is, ook die Vader is wat hieronder is, en in ons lewe betrokke is, en so in beheer is van ons lewe, dat hy ook in beheer is van die juk wat ons moet dra. Ek sê dit weer, ons Vader is so in beheer van ons lewens, dat ons ook die sleg en die hartseer wat oor ons pad kom, kan dra. En hy sal sorg dat dit nie vir ons te swaar word nie. So as die Here dan kom met die uitnodiging, kom na my toe, dan sê die Here Jesus, kom glo in my, kom vertrou my, kom leer van my juk. Verstaan, aanvaar, vertrou, dat daar oor jou pad nooit iets sal kom, wat vir jou te swaar is om te hanteer. Dit is een van die moeilikste goed om te glo. Maar is ook net geloof wat het kan aanvaar. En daarom kan ek met groot vrymoedigheid vir julle as familie sê,
dat hoe erg die dood van hom Gawie ook al vir julle mag wees. En hoe hartseer julle ook al mag wees op hierdie oomblik. Julle Vader sal sorg dat hierdie juk nie vir julle ondraaglik word nie. En as julle hom vertrou en in geloof na die Here Jesus bly gaan, sal hy ook vir julle die krag gee om ten spyte van julle verlies en ten spyte van julle hartseer voort te gaan om in dankbaarheid te leef tot eer van die Here. Geloof, geliefdes, is om te glo dat God nie oor ons pad sal bring wat vir ons te swaar is om te dra nie. Mag julle dit ervaar in hierdie bitter moeilike tyd. Amen. Kom ons bly so sit en dan bid ons weer saam. Hemelse Vader, daar is soveel goed wat ons net deur geloof kan aanvaar. Want die verstand wil dit nie altyd aanvaar, begryp of sy eie maak nie. Soms voel dit vir ons dinge is te swaar. Dinge raak te erg. Dinge gaan ons knak, dit gaan ons breek. Maar U maak 'n belofte, omdat U ons Vader is, wat in beheer is van die dinge van hierdie lewe. Omdat U ons Vader is, wat ook in beheer is van ons eie lewens, sal U sorg, U wat almagtig is, dat daardie emmers wat ons dra, nie vir ons te swaar word nie. Dat ons die krag sal hê om voort te gaan, vorentoe te beweeg, ten spyte van ons verliese en ons hartseer, nog steeds vir U te verheerlik, nog steeds te bely, dat U 'n goeie God is. O Here, ons bid, dat U hierdie familie, in hierdie tyd, daarmee sal help. Maar ook vir elkeen van ons, wat in vrees leef, of wat beangs is, of wat dalk self in die kort verlede iemand aan die dood afgestaan het. Here, ons weet nie wat wag môre en oormôre op ons nie. Ons jaag ook maar spooke op. Ons maak onsself bang. Maar laat ons elkeen vanmôre hier uitstap met hierdie seker wete, wat ook al wag, dit sal nie vir ons te swaar wees nie. Want ons Vader sal daarvoor sorg. Here, U sit op die berg en U sien wat in ons môres gaan gebeur en wat in ons verledes gebeur het. Ons loop maar hier aan die voet van die berg rond. Ons sien maar net die paar tree voor ons. U weet alles. En omdat U in beheer is, stuur U ook ons lewens, soos U weet dit die beste vir ons is. Help ons om dit te glo. Ook wanneer alle ander dinge vir ons ander goed wil leer. Dankie vir 'n familie wat ook kan aangaan met mooi herinneringe. Dankie vir 'n lewe wat soveel beteken het vir elkeen van hulle. En dankie Here, dat ons as gelowiges treur, maar ook nie treur soos mense wat geen hoop het nie. Omdat ons weet, daar is ook 'n lewe na hierdie lewe, waarin ons wat die voorreg het om God Vader te noem, heen op pad is. Ons gebed is nou dat U vir Tannie Esther en haar kinders en haar familie in die dae, die weke, die maande wat nog voorlê en wat U hulle spaar, sal vertroos, maar ook sal help om te bly glo, veral in daardie moeilike tye van verlang, dat die juk van die Here Jesus wat op hulle skouers is, nie vir hulle te swaar sal wees nie. Ons bid dit, ons pleit dit, in sy naam. Amen. Geliefdes, ek gaan vra dat ons staan en
dat ons in ons harte, of julle dan in julle harte, net saam met my die geloofsbelydenis sal opsê. En daarna gaan ons afsluit met die oorwinningslied. Julle kan bly staan vir die seën en dan net weer gaan sit vir die bedankings en dit wat daarna volg. Kom ons staan allemaal. Omdat ons glo, ook in hartseer tye, dat God in beheer is, het ons die vrymoedigheid om ons geloof te bely en te bly bely. En so bely elkeen van ons dan as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ontvang nou die seën van die Here en gaan heen in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees. Amen. Ek gaan vra dat oom Kas Nortje namens die familie wat nie hier kon wees nie, 'n woord spreek. En dan nadat hy gepraat het, sal Michiel Venter die bedankings doen.
Jan, Willy, Benin, Philip, Gawie, Jerina. Jan, Benin, Janine en Christy, baie dankie sê vir wat julle vir Gawie gedoen en beteken het. Ons is saam met julle bedroef, saam met julle en die klein kinders, die mooie herinneringe koester wat ons vir vykers eens in Italia opgehou het. Dan het Tony Francine die boodskap gestuur wat sy gesê het en het weer voorlees. Ek gaan probeer. Vrou, dat ons lewe gespaard sal word, so dat ons weer met mekaar sal kom, om die mooie herinneringe van Gawie kan herleef. Na professor Jan se dood, was Wettiesberg, ons tweede tuiste, al die kaarsings is in die geest met hulle saam, en bid vir vertroosting, sterkte, liefde en vrede van dit vir hom maak. Dan het Louis, die oudste kleinkind in ons familie, wat in my boek is, geraak en dit het weer nie. Hy sê, hoe Gawie was die jongste van my pa se broers, en ek onthou hom en die prettige, lekker dag, oom. Lekker oom, wat saam met ons gejol het, en amper nie eens oom was. Ons het vis gevang en in die veld gestap, met weer oor die skouer, terwyl hy story vertel het, wat my oor laat rek het. Gawie het gehelp dat ek mooi herinneringe van die tye, van my tye op die plaas het. Ons almal vir die saakie ek Louis, Perra, Arina, Altra en die kleinkinders, hoe hy vir julle sê. Ons is baie lief vir julle. Ons is my saak met julle.
tastbaar voel, as aan die eie lyf en aan die familie se lyf begin voel, dan twyfel ons nie meer of hy bestaan of hy nie bestaan nie. Ongeag al die spekulasie en teorieë daarom. Maar die geluk, dit is altyd maar 'n ding. Ek dink die groot geluk dat mense hier kyk, 'n groep familie het, mense het vriende, mense het belangstellende wat Gawie deur die tyd gedra het. Oproepe, hulp wat aangebied word, dienste wat gelewer is. Alles op dit rond in hierdie ek wil amper sê hierdie kort siekbed dat jy ons wil sê vader was gelukkig en iemand is gelukkig maar sy leiding was van korte duur gewees en dat almal het wel maklik maak makliker die dood help vandag en vir daai mense was almal is iets vandag nie baie dankie sê onder hulle tel mense soos dokter Christine Boeks onder hulle tel die personeel by die plaaslike mediekliniek. Ons dink aan Johanna Medien, wat vir Gawie, die kinders omgenoot, pa Gawie, die kleinkinders was sy oupa Gawie, die oupa Esther, in die selfde tyd, maai Esther, oma Esther, baie deeglik, baie goed verzorgd het. Ons dink verder aan die personeel, in die mediekliniek in Pietersburg. En daar wat ek al sê, toe hy daar gekom het, was ons so gelukkig gewees. Daar is 'n familie lid, NP, wat daar woon, wat vir wie dit moontlik was, om op 'n daaglikse basis, 'n kort besoek te bring, hy is toegelaat om te doen, en daar elke dag, 'n kraakvars, berig uit Pietersburg gekom, oor rakende Gawie se toestand en wat dit nie wat baie gerusstellend was vir die mense die van almal kon nie daar wees nie en ja, wat is beter as 'n vars berig. Ons sê ook NP dankie, baie dit nie dat hulle vir Esther Johan Belief so ondersteun het vir hulle Vrydag aand en vir hulle Saterdagoggend. Van elke ander persoon wat 'n bydrae gelewer het in hierdie tyd, wat gehelp het, wat ondersteun het, wat navraag gedoen het, wat 'n diens gelewer het, die familie se opregte dank. Dominee, die video, sien dan, vir jou boodskap, ons sê vir baie dankie. Dat het ons allemaal weer laat doen, en dat elke van ons een klomp moet gegeven. Die persoon wat die begrafenis redelijk getref het, kan niemand uitsonder daar nie, elkeen weet wie gehelp het, hulle weet wie ondersteun het, van die blomme af reg en wat dit gedoen is, baie baie dankie. As jy op die plaas instap, die stap in die eetkamer in. Dis 'n langwerpige vertrek. Teen daai muur hang magtingfoto's. Daarvoor is 'n korter muur foto's. Hier is 'n muur foto's. Die agterste is 'n groot glasdeur. As die deur was, het daar seker ook al foto's gehang. Die foto's begin hierso by 'n troufoto, ek dink hy staan daar voor die portaal. Wat Esther en Gawie. En hy gaan om, is dit nou by die website foto's kom, maar hier eindig hy met die foto van die laaste kleinkind, die wat nou net uit is van Sophie. En daai foto's vertel 'n verhaal van 48 jaar. Esther 48 jaar was die deel van daai verhaal, saam met Gawie. In daai tyd is daar kinders gebore, daar is klein kinders gebore. En as ons vir jou baie dankie sê, vir jou versorging van Gawie oor daai tyd, die opvoeding van julle kinders, en die vreugde, wat jy saam Gawie was, vir die klein kinders.
voort is gepraat, en hang in die eetkamer, daar staan die tafel, Gawie het sy plek aan tafel gehad waar hy gesit het. Hulle het in begrafnisbrief melding gemaak daarvan, hoe lief Gawie was, om goed om dinge te vertel. En hy het geniet, en hy het graag gesels, hy het gesels oor sy kinderjare op die plaas, oor die perd gereed, beeste mekaar gemaak het. Hy het graag vertel, was die tyd as vakleerling in die stad, en die hele kom van die stories. En sy geliefkoosde tyd om te vertel, was aan die kittingstafel. En daar het hy gesit, en daar werd in die pynste besonderhede, het hy vertel, wat hy wou vertel. En as die ergste dies, hy sit so, dan weet hy ding, en dan gaan hy af. En as hy klaar vertel het, dat jou kort leeg geëet, sy kors uitgeven. Dit was Gawie gewees. Baie mooie herinneringe, baie mooie herinneringe aan sy kinders, op die muur, daar het Esther en Gawie se troufoto's begin, met hulle kinders onder dit. Dan volg die kinders, daar het Jan Louis gekom met sy gesin, die volgende, Johanne Belie, Philip en Serie, Gawie en Christie. Dan begin die kleinkinders, met elk en sy foto's. Ek gaan nie volgorde probeer doen nie, maar dis van Lendi af, dis raar, dis die oudste. Met 6 ander tussen en die 8ste ene is Sophie. Elke kleinkind sy foto's in die muur. En ek dink daar kan ons na Gawie kyk, en ons in lewe kyk, as daai dele spreek baie waar. Dan spreek jy 17, en ek hou nie precies oor niks aan, maar dit kom daar gebeur, dat kleinkinders is vir oma en oma groot seën. Gawie en Esther het daai deel baie goed verstaan. Gawie word 70, en hou van my baie, nee, dit is een baie gepaste verjaardag, en die buiten die dorp. En ergens, en later deur die aand, opa, oma en al die kleinkinders op die dansbaan. En die muziek speel, en die speel een stok ook in die liedje, wat kinders opgevoer het, tot op school gekom het, dat die begraad 1 gaat 2 rond. As dat my kinders die hoofrol gespeel, en die sing, opa rijd in sy opoor. En die spoor en toen achter op die dansbaan, in die kring, dit is gesellig, jy sien die tanden. Dis ons gaan doen. Rechtig waar, die mens was sy kinders gewees, en ja, was elke een voorbeeld, van nederige mens, oprecht, sagmoedige, vriendelike persoon, Godvreesend. Kom ons onthou ons so, ek dink dis hier, dit kan help om die hartseer, die weg te vat, maar te verlig. Die van die wat nu voor begrafnisbrief van Jan wordt opgemaakt, want hy lang bang was, hy raas in die kerk. Doe die self vergins. Pouper, kyk die achter. Julle verhaal van Gawie. En allemaal wat aan en aan was, kan jy daar raak sien. Vind jy buiten, ons is ons klaar met die weg nie, buiten van die bome gaan eet goed wees. Ons vraag toch maar vir jy, en begin mekaar sê, siekte is een werkelijkheid. Kom ons plaas in mekaar in een moeilike posiesie nie. Kom ons wees dit bewus af wat. Kom ons in ons optrede. Baie dankie. Baie dankie. Geliefdes, kom ons verlaat dan nou hierdie kerkgebou met die wete dat die las van ons Here Jesus lig is, omdat ons Hemelse Vader sorg dat dit wat sy kinders moet dra vir hulle draaglik is. Ek gaan vra dat ons allemaal staan en dat ons die familie dan net kans gee om eerst die kerkgebou te verlaat.
Jesus, there's nothing impossible for you. Nothing can stand against the power of our God.